So, wat is 'n oorbruggingsjaar of dalk beter bekend as 'n gap jaar? Kom ek verduidelik. Van die wêreldse voorste universiteite, soos byvoorbeeld die Harvard Universiteit in die VSA, het besef dat daar 'n gap of 'n gaping is tussen die skoolier in matriek en 'n volwasse persoon in die groot menswêreld. Hulle het besef dat skole kort skiet deur nie studente voor te berei vir die lewe na skool nie, en dat die sprong vir baie kinders net te groot is. Die oplossing wat wêreldwyd voorgestel word, is 'n betekenisvolle oorbruggingsjaar. Sekere instansies soos Gamewise bied 'n oorbruggingsjaarprogram wat kinders help om 'n brug te bou om die groot menswêreld suksesvol te betree. 'n Gap jaar is definitief nie 'n vakansie nie. Nog minder 'n tyd om leeg te lê. Dit is 'n lewensverrykende reis na selfontdekking, lewensdoelgerigtheid en volwassenheid. Dit is 'n tyd om uit te vind wat jou dryf, waarin jou passie lê, om jou vaardighede te ontwikkel, om te groei, baie maal buite jou gemaksone. Gameboy spesialiseer in jong mense wat 'n liefde en 'n passie het vir die natuur. Mense wat graag in die natuur op 'n wildsplaas sal wil werk. Maar hoe werk 'n wildsplaas? Alles begin natuurlik met 'n plaas met infrastruktuur wat 'n geskikte habitat bied aan sekere wildspesies. Wild moet geselekteer en aangekoop word wat oor goeie genetika beskik om gesonde trofee diere te teel. Sekuriteit het 'n groot faktor op plase geword vir mens en dier en moet deel van die bestuursplan vorm. Wild benodig goeie voeding en water, wildsomheinings, paaie en jagvoertuie is slegs enkele items wat onderhou moet word. Gerieflike akkommodasie en smaaklike etes moet voorsien word aan kliënte wat die plaas sal besoek. Personeel soos plaaswerkers, spoorsnyers, skoonmakers en 'n goeie kok moet bestuur word. Kliënte moet gewer word deur 'n webtuiste, sosiale media platforms, video's en skoue oor see. Kliënte wat die plaas besoek moet verseker 'n baie spesiale ervaring beleef en alles moet vlot verloop. Wildsvleis kan nie uitgevoer word nie en moet verwerk, verpak en benut word as addisionele inkomste. Die inkomste wat die kliënt bied word weer bestee om alle fasette van die plaas te onderhou en te verbeter. Die meeste plaaseienaars verkies een persoon wat beheer kan neem oor die totale operasie. Dit vat 'n baie spesiale persoon met praktiese vaardighede, ervaring en omvattende kennis. Maar waar kan 'n persoon kennis in soveel verskillende velde kry in een jaar? Gamewise het 'n ongelooflike jaarprogram saamgestel wat die volgende insluit. Wildplaasbestuur en plaasonderhoud. Wild en natuurbestuur. Sekuriteit en teenwildstroop operateer. Tegniese vaardighede en voertuigonderhoud. Lodgebestuur en lodgeonderhoud. Personeelbestuur, salarisse en menslike hulpbronne. Bemarkingsstrategie en kommunikasie. 'n Beroepsjag en veldgidskursus. Blokman, vleisverwerking en verpakking. Wat meer is, studente kry nie net die teoretiese kennis nie, maar ook die praktiese ervaring deur dit wat hulle geleer het fisies uit te voer op 'n plaas. Dit sal studente in staat stel om daarna 'n waardevolle bate vir enige plaaseienaar te wees.